My naam is Godfrey Mxolisi Makau. So ek het nou in 'n familie groot geword waar niemand skoolklag gemaak het nie. Maar dit is nogal 'n moeilike ding om in so omstandighede groot te word, want jy sien nie mense wat of 'n prokureur of 'n dokter of 'n polisieman of wat ook al dit is nie. En ek het probeer allerlei goedjies vat, of dit nou verhoudings is of dit nou alkohol is, om daai holte te vul, maar maak nie saak wat ek probeer het nie, niks het ongelukkig daai holte gevul nie. Toe op 'n Sondagoggend preek my pastoor oor God se vaderhart. Ja, dit is asof God die Vader op my hart klop en sê, my seun, sal jy jou hart vir my oopmaak, sodat ek die seer en die alles wat jy moes deurgemaak het kan uithaal en jou begin kan gesond maak. As 'n mens jou hart vir die Here gee, voel dit amper asof nou moet die lewe verander. So nou moet alles sonskyn, roos en alles wees. Maar alhoewel een kant dit so was, maar aan die ander kant was daar omstandighede gewees wat dit regtig moeilik gemaak het vir my om my verhouding met die Here uit te leef, en ek regtig onderwysers gehad wat omgegee het. Ek het nou een van my onderwysers net gekom en gesê, Godfrey, ons dink regtig jy kan iets word in die lewe. Nou toe hy dit sê, was ek amper kwaad gewees en alles, alhoewel ek teen daai tyd al 'n kind van die Here was, maar dit het amper gevoel asof hy vir my 'n storie verkoop, want ek het niks anders geweet nie. Ek moes regtig verander het hoe ek myself gesien het, en ek het toe begin dink, hoorie, maar ek kan iets word, en ek het regtig nie verwag dat ek gaan slaag. Toe deur my matriekeksamen deurgegaan, en deur God se genade het ek toe my matriek geslaag, en dit was vir my 'n moeilike tyd gewees om in 'n eerste jaar in 'n ander dorp te wees, en jou ma is oorlede. Jy stap 10 km kampus toe en jy stap 10 km terug van die kampus af. Dit was my daglikse lewe. So dit was regtig 'n moeilike tyd, maar dis amper 'n tyd wat my regtig toegelaat het om nader aan die Here net te beweeg, om seker te maak dat my vertroue en alles regtig in die Here is. Een keer was dit my verjaarsdag gewees, en ek het toe teruggekom van die universiteit af, en iemand gee my toe R100 om 'n airtime voucher te koop op my verjaarsdag, en ek probeer hierdie papiertjie weggooi, maar ek voel asof die Heilige Gees sê, Godfrey, kyk wat is op die voucher. En ek kyk toe op die voucher, letterlik toe ek dit kyk, die nommers het begin 16/08/1992. So op my verjaarsdag kry ek letterlik geboortedatum op die voucher, en ek dink toe vir myself, hoorie, in Suid-Afrika is daar 10 miljoene van hierdie airtime vouchers. So hoe kan dit gebeur dat op my verjaarsdag ek so, amper wil ek sê, 'n wonderwerk ervaar? En ek onthou in daai oomblik hoe ek dit ervaar, hoe die Here vir my sê, Godfrey, al kan jou moeder en jou vader jou verlaat, maar nogtans sal ek, die Here jou God, jou onder my sorg neem. En ek het regtig my geloof gebou, en ek het gedink, maak nie saak wat my omstandighede is nie, ek kan actually deur universiteit kom, maar dit het my ook in 'n spasie ingebring waar ek die Here begin vra het, maar hoekom is ek hier? Ek moes nie geleef het nie. My ma het kinders voor my gehad, maar almal is toe oorlede. Hoekom het U besluit dat ek op hierdie aarde moet wees? En ek het toe gevoel asof die Here sê, Lukas 4:18 is 'n profesie wat Jesaja gee van wie Jesus sou word, en dit sê, the Spirit of the Lord is upon you, and He has anointed you to preach the good news to the poor. En ek onthou toe ek hierdie vers lees, voel ek en ervaar ek asof die Here sê, maar dis wie ek jou geroep het om te wees. Waar ek net gesê, die Here, ek weet nie wat ek met dit gaan doen nie, maar al wat ek weet is, ek gaan hierdie gebruik om net op 'n plek te wees waar ek ander mense kan help om met hulle omstandighede uit kan kom. En vandag het ek die voorreg om met ander mense te stap en 'n deel te kan word van hulle lewensreise, en wat die Here binne in hulle doen, maar ook wat hy deur hulle wil doen. Toe ek die Here ervaar vir die hele eerste keer, net in 'n oomblik het God regtig net my hierdie gevoel gegee van ek is iemand se seun. Dat ek is nie verwaarloos nie, ek is nie neglected nie. Daar is 'n Pa wat regtig lief is vir my.